Die Baviaanskloof lê tussen die Kouga en die Baviaanskloof berge. Dit is al deur duisende toeriste besoek, maar vir ons was hierdie 'n eerste. In hierdie eerste video van ons Baviaanskloof reeks vertel ons van ons tog tot by Kudu Kaya, waar ons die eerste aand oorgebly het. Ons besoek aan die kloof het soos baie ander besoekers by Jeffreys Bay begin. Dis so wat 'n uur se ry tot by Patensie. Hierdie is sitruswêreld met boorde wat op elke moontlike plek ingepas is. Wanneer ons Patensie verlaat, is dit gou duidelik dat die R332 heelwat nouer raak tussen die plase, maar tog heeltemal rybaar is met die meeste voertuie. Kudu Kaya is 'n baie bekende kampplek. Vir party mense is dit die bestemming, terwyl dit vir ander, soos vir ons, die ingang na die kloof is. Maar eerste plek is dit 'n pragtige sitrusplaas. Ons het letterlik net parkeer op ons staanplek voordat ons die roete teen die stroompie opgevolg het tot by die swemgat. Die swemgat is 'n kilometer se stap vanaf die kampplek deur die natuurlike bos. Daar's eintlik 9 swemgate as jy nou die moeite doen om deur te swem en oor die rotse te klouter na die volgende. Wat ek in die Bobbejaan poep. Langs die paadjie kan mens sien hoe daar reeds baie jare gelede plan gemaak is om van die water uit die stroompie te kanaliseer vir landboudoeleindes. Ons het op staanplek 7 opgeslaan. Dit is groot genoeg vir ons tent. By die stroompie langs sal voel jy sommer aan wat die psalmskrywer bedoel het met die woorde: Na waters waar rus is, lei hy my heen. Die staanplekke is almal goed toegerus met braaiplekke, krane en wasbakke. Hulle het verskillende groottes en dis daarom belangrik om met jou bespreking te bevestig waarmee jy gaan kom kamp. Teen die hang van die koppie is verblyf vir skoolkampe. Daar is dan ook voorsiening gemaak vir 'n hindernisbaan. Staanplek 9 is in die hoek van die kampterrein. Dis 'n lekker groot staanplek vir meer as een gesin. Die pad na die swempoel loop juis hier verby. Die badkamers is basies, maar dit het wat jy nodig het en is baie netjies. Die vrieskas is daar vir die gaste se gebruik. By die kantoor kan jy jou wifi opvang en as ook hout te koop. Net langs aan is die plaas se fasiliteite wat trouens aangebied word. Soos alle goeie dinge, kom ons kamp tot 'n einde. Ons verlaat Kudu Kaya, maar sien uit na ons volgende skof, die roete deur die wildernisgebied na Baviaanskloof.